Soek jy na 'n effektiewe, presiese, eg Suid-Afrikaanse manier om kunsmis toe te dien? OK, VR Presisie, hulle het 'n kunsmis toediener, né, ontwikkel al so jaar terug gecover. Hulle het al amper 20 van hierdie stelsels wat in die mark rondhardloop, maar ek praat hier met Derrick. Hy het twee van hulle hierso op. Ons hoor bietjie wat was sy ervaring gewees en is hierdie sakpas manier om kunsmis toe te dien actually iets wat presies werk? Derrick, hoe lyk dit? Môre Choppie, gaan dit? Nee wat, rustig, die dinge loop. Luister hierso, hierdie mielies lyk regtig goed op hierdie stadium, né? Nee? So ek kan dink jy moet hom nou 'n bietjie kunsmis stoot om hom daai laaste bietjie deur te kry, né? Nee? Ja, nee, ons sal maar moet. Verduidelik my gou, julle is hierso Kroonstad area. Gee my net gou so oorsig met wat boer julle alles, hoe lyk julle boerdery opset? Ag Choppie, ons is maar meestal saai en dan het ons maar so 'n bietjie pekanneute en 'n klein veefaktor, maar hoofsaaklik maar aan die saaikant. En mielies hoofsaaklik, nee, so ek gery het, ek het nie sojas regtig gesien nie, Ja, nee. nee, ons doen sojas en ook sonneblomme, ja. So hier en daar ter wille van Christine, nee. Ja, nee, ons doen. Okay, sê gou vir my, jy het hierdie stelsel van VR Presisie basies gekoop. Ek wil nou net gou by jou hoor, want as ek nou so kyk, ek meen as ek hierdie hele opset kyk, dis nou 'n budget applicator as ek nou al een in my lewe gesien het, nee. Verduidelik maar vir my, hoekom het jy gegaan vir daai stelsel? Kyk, hy was altyd op die wiel aangedrewe, met omtrent dieselfde radkasstelsel en ons het hom net hidrolies gemaak. So dis baie eenvoudig, is net hierdie motor wat 'n mens opsit en daai welf en dan daai ketting en dit vat nie lank om te doen nie en dit is baie eenvoudig en baie meer effektief as die wiel aangedrewe en daar's nie wielglip nie en jou kunsmis is baie baie meer akkuraat. Daar's klomp van hierdie tipe stelsels wat op die mark is wat jy nou kan vat om die goeders aan te dryf ensovoorts. Hoekom het jy gegaan vir die ene? Ek het eintlik hierdie op Farmspace gesien en Louis kontak gemaak en toe ek die prys van die ding hoor, toe het ek een gekoop en gedink kom ons probeer hom. Baie skepties geweest aan die begin. Ek wil nou net sê nee, want dis nou 'n dingetjie, 'n komputerskerm is nou deur 'n Suid-Afrikaanse boer gebou nou. Ja. Hoe gaan hy werk? Ek was baie skepties oor dit geweest. Ek het een gekoop, 'n paar hektare met hom gedoen en was so tevrede toe ek sommer nog een gekoop en ek het alweer nog een bestel ook vir 'n derde een. Dit werk baie goed en baie baie akkuraat en mens probeer mos maar alles so presies moontlik doen. En ja, hy verskil regtig waar so iets enigiets van 3 tot 5%, maar meer 3%. Dit is regtig akkuraat. So elke land se kunsmis kry hy presies die kunsmis wat hy moet kry. Nou, okay, ek wil net seker maak, so basies wat jy hier net, jy het net hierdie uitdraaiers en hy draai hom en dan hardloop hy hom nou net hier af wat jy hom nou in die voor basies applicate en dan gaan jy met die kunsmis, nê? Nee. Ja, dis reg. Nou kyk, ons vat hom vir 'n spin, dan wys jy my 'n bietjie hoe werk hy daar binnekant. Okay, right. Nou is ons aan die go hierso. Net vir julle daar kan wys waar hy hardloop en waar hy basies draai. Julle sien hoe trek hy die kunsmis daar weg. Nou verduidelik my gou wat gaan op hierdie skermpie aan. Natuurlik, dit is baie eenvoudig. Hy is vreeslik verbruikersvriendelik gemaak. Daar is die kunsmis wat ons wil toedien en dit is wat hy nou gee. Ja, 244 op hierdie stadium van die 250, daar is hy 250. So hy bly hom net so Ja, bo en onder, ja. Ja, maar op die einde van die dag as jy net eers mooi op spoed is, dan gooi jy hom presies waar hy moet en dan as jy klaar is met 'n land is jou gemiddeld baie goed. So ek sê so 3%, 3 tot 5%, maar meer aan die 3% kan, ja. Wat jou variasie is. Ja. Is dit dan baie meer akkuraat as wat jy gewoonlik met 'n strooier kry, nê? Nee, dit is. Soos ek ook sê, dat daar is nie wielglip betrokke nie. Partykeer vergeet hulle om die goed mos ordentlik te sak en al daai goed, so al daai menslike faktore is nou uit. En ek meen jy's nou nie heeldag op hierdie applicator nie en ek meen jy's letterlik, as ek die storie so kyk, is nou nie asof jy die autosteer hier gebruik nie. Jy kap hom sommer net hulle in die rye en jy het jou mense wat werk. Is hy maklik genoeg vir die werkers? As hy selfoon kan verstaan, kan hy daai ding verstaan? Ja, nee, hy is baie baie eenvoudig. Hier's regtig niks snaaks aan nie. Louis het nogal hier gedink. Toe hulle die ding ontwerp om vir Afrika of Suid-Afrika ontwikkel het. Hier is nou regtig waar niks snaaks nie. Die kalibrasie is baie lekker. Dit vat jou so nie meer as 10 minute om jou produk te kalibreer nie. En dit is so jy gooi hom 3 keer. En jy weeg hom drie keer en jy gee die lesings in en jy gaan aan. So dis baie baie eenvoudig. Kalibrasie easy peasy. Ja, dit is nie met ratte nog ruil en ratte verander en sulke goed nie. Nou kyk, hier is ek sê mos altyd een van die goed wat my lewe heeltemal verander het, was daai eerste Easy Guides wat hulle gehad het. Sommer daai met die light bar was al klaar hier. Nee, daar was 'n lewensverandering vir my gewees. Nou, hoeveel makliker maak hierdie ding jou lewe net uit 'n kunsmisoogpunt uit? Ag Choopie, ek dink veral as mens in verskillende produkte, daai kalibrasie, wat is, mens spaar baie tyd om mens net deur 'n ander produk in te gooi, gou drie keer te weeg en jy druk enter en daar gaan jy. Dit is nie 'n tydmors storie nie. So dit is baie baie maklik en ek dink gee redelik gemoedsrus, want jy weet elke land kry presies wat hy moet kry. Jy wonder nie. Maar dis ook nie, en ek meen, want jy gaan nou na een land het bietjie meer sand as die volgende een en net jou wiel glip, dan is hy sommer, en die probleem is jy sien nie eens na die land as jy alles weeg, as jy sommer 20% uit na 'n kant toe. Ja, en hierso kan hy ook vir jou, hy wys jou rates en als en jou hektare wat, ag, die kilogramme wat hy gooi per blok. So dit het jy dan ook, so dan kan jy sommer net so kontroleer of hy dit als reg toedien. So hy sê vir jou, luister, jy kan vir hom sê ek gaan nou in 'n nuwe blok in en dan sê hy vir jou, right, luister, hoeveel het jy dan vir daai blok gegooi? Dis reg, ja, dan kan jy hom net weer by die volgende blok net om te kontroleer. En sê vir my, as ek nou op 'n kolletjie kom in 'n land waar ek dalk 'n bietjie meer of minder kunsmis wil gooi, is daar 'n funksie wat hy dit kan doen manually? Ag Choopie, dis sommer lekker eenvoudig. Daar's 'n plus en 'n minus. So jy kan hom daar net bietjie plus druk en dan maak jy hom net bietjie meer en dan daai kolletjie, dan kan jy hom nou net weer gaan terugsit. So daar so verander hy. O, daar verander hy nou dat Daar hy gee ons nou 272 is. Ja, dan is hy nou weer terug, dan is hy weer op sy 250. As jy wil minder, dan is dit net so, jy kan dit doen, ja. Baie gou, baie eenvoudig, maklik. So hier is basies jou hoof run-screen wat vir jou al die inligting gee wat jy nodig het. Hy het jou grondspoed, jou satelliete wat hy optel. So ons grondspoed kom van GPS af. As ons na ons settings bladsy toe gaan daar in die hoek, kan jy sien hierso kan jy jou rate stel en jou O, okay, ja. Yes, jou werkswyte aan die onderkant. Ons het 'n nuwe ding bygesit van laas jaar af. So hier is 'n knop wat sê product en RX settings. So wat jy graag kan doen, is jy skep 'n produk hierso, so as jy van produk tot produk gaan in die seisoen, kan jy net basies jou nuwe produk net weer kom kies. O, en dan weet jy. En van hierdie jaar af het ons Ek wil nou net sê, wat is daai constant? Preskripsiekaarte. So ons het dit bygesit dat die ouens preskripsiekaarte kan gee. So ek kan nou variable rate toediening doen met hom. Ons kan variable rate toediening gee op die skerms van hierdie jaar af. As daar ouens is daar buitekant wat nou hy kyk na applicators en as hy nou vat, die ander goeders is baie duurder. Wat sou jy vir hulle sê rondom die? Nee, ek sal dit beslis aanbeveel. Hierdie is amper so 'n DIY kit. Ja, ek dink dit het ons seker nie eers 'n oggend gevat om hierdie stelsel op te sit nie en dan gaan jy met hom. En wat lekker is van hom, jy kan hom sommer gou-gou uithaal en in 'n ander trekker sit of op 'n ander implement sit, omdat hy so maklik aan en afhaal. En die hydraulic motor wat jy op het, waar het jy hom gekry? Nee, want jy koop hom sommer by jou plaaslike hidroliese koöperasie of hidroliese winkel, enige hidroliese winkel hou hulle aan. Jy kry 'n hydraulic motor, paar fittings en dan gaan jy. Ja, so dit is regtig regtig baie eenvoudig en enigiemand kan dit doen. Uitstekend. Derek, dankie baie. So right, as jy 'n eg Suid-Afrikaanse ordentlike, deur 'n boer vir 'n boer geboude kunsmis applicator soek, nê. Nee. Die ander ding is, jy kan hierdie ding nog gebruik vir 'n legio ander goeders ook, nê. Nee. Kom in kontak, VR Presisie. Linkie bo of hier onder. Dan chat jy bietjie met hulle en dan kry jy vir jou 'n sakpas oplossing wat jou wiel glip uit jou lewe uithaal.